between us, now I stand in you. I'm found in you. And I'm awakened to the truth. From the start, you made me to be like you. To be like you. Now I stand in freedom, blameless in the truth, yeah. As I behold, Creator God, I'm swept into your never-ending love. You are the mountain moving Savior, alive in me. I'm awakened to the truth. From the start, you made me to be like you. To be like you. And now I stand in freedom, blameless in the truth, yeah. As I behold, Creator God, I'm swept into your never-ending love. You are the mountain moving Savior, yeah. And as I behold, Creator God, I'm swept into your never-ending love. You are the mountain moving Savior. Dag sê, dis baie lekker om vandag weer so deur ons video stream 'n bietjie met jou te kuier, saam te aanbid en ook 'n bietjie tyd in die woord te spandeer. Ons het vir jou lekker inligting oor van ons projekte waarby ons betrokke is. Alles is op ons webblad beskikbaar en dit sluit in onder andere hoe ons mense help met kos en klere, van ons eie gemeentelede tot van die shelters in ons stad en dan natuurlik so ver as dit wat in Soshanguve aan die gang is. Gaan kyk na al die informasie en kom wees deel van wat die Here ook deur ons so as 'n gemeente wil doen. Ons is natuurlik ernstig besig om te bid en met mense te praat oor hulle eie finansiële situasie en die realiteite waarin hulle self is. En dan as 'n gemeente vertrou ons ook die Here, nie net vir sy voorsiening vir jou familie nie, maar ook vir ons geestelike familie. So daar's verskillende maniere waarop mense belê binne in God se koninkryk deur Doxadeo. Kyk gerus na hierdie verskillende maniere en neem deel soos wat jy in jou hart voel. En dan gaan ons nou gereed maak om een van die liedjies wat opgeneem is in ons Raslouw kampus, om na hom te kyk en om te geniet op 'n baie kreatiewe manier. Praat hierdie lied ook net van die guns van die Here op my en jou lewe, en dan net na hierdie lied 'n lekker stukkie Bybelstudie. Lord bless you and keep you, make his face shine upon you, be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. The Lord bless you and keep you, make his face shine upon you, and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. And Amen, Amen, Amen.
His favor be upon you and 1,000 generations, and your family and your children and their children and their children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family and your children and their children and their children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family and your children and their children and their children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family and your children and their children and their children. May His presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you, He is with you in the morning, in the evening, in your coming and your going, in your weeping and rejoicing. He is for you, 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 He is for you. Hi, ek is AJ Sutton en is vandag my voorreg om iets net met jou te share wat in my hart is, en ek hoop die vorige video het jou regtig, soos vir die titel gesê het, net gebless in hierdie tyd. Nou, vir die volgende paar weke gaan ons gesels oor die hele konsep van gebed. Nou, ons het verskillende perspektiewe rondom gebed, en miskien as ek noem gebed of jou gebedslewe, dan vir party van ons is dit wat ons doen voordat ons eet, en miskien het jy 'n rympie
soos wat meeste van ons het wanneer ons bid voordat ons eet, of miskien is dit die ding wat jy doen, wat wanneer jy in die moeilikheid is, of wanneer jy bang is, of onseker is, dan bid jy. Miskien is dit 'n area in jou lewe wat jy regtig intentioneel aan moet werk, en ons hoop in hierdie paar weke kan ons vir jou tools gee, wat jou gebedslewe, wat so 'n belangrike gedeelte is in ons lewe, dat dit na 'n volgende level toe sal vat. En vandag wil ek met jou deel 'n gedeelte in Efesiërs 3 waar Paulus bid, en hy bid vir die gemeente in Efese, vir die mense daar. En daar's 3 belangrike konsepte wat ek dink ons kan help in terme van wat kan ons bid en wat kan ons bid in hierdie tyd? Want dit is 'n onseker tyd. Ons is gekonfronteer met klomp goed in ons lewens wat ons nog nie gekonfronteer mee was nie. En ek glo dat as ons gebedslewe op 'n plek kom waar dit kan wees, dat dit regtig ons na die ability gaan gee om in hierdie tydperk regtig goed te kan hanteer en regtig met hoop die wêreld kan face in die toekoms na kan kyk. Nou, die eerste gedeelte waar hy sê is in Efesiërs 3 vers 16, waar hy sê, ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Nou, hy noem 2 belangrike goed, waar hy sê, ek bid dat die Here deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te wees. Sien, en ek dink in hierdie tyd is dit so maklik vir ons om ons gebedslewe te reduseer na wat is my behoeftes en wat wil ek hê die Here vir my moet doen dat die lewe net makliker gaan wees. Maar Paulus noem en hy sê die eerste beginsel waar hy sê, luister hierso, ons kan die Here vra om ons sterk te maak in hierdie tyd. Sien, ons is in 'n moeilike tydperk en miskien is jy hier vandag en of waar by jou huis en jy gaan deur 'n tyd waar jy weet, hoor, jy luister, my salaris is gesny of ek het my werk verloor. Ek weet nie waar my volgende inkomste gaan wees nie. Ek is onseker oor die tyd wat voor lê. Is dit so maklik dat ons innerlike konflik kan hê, dat ons innerlik gebroke kan wees en innerlik swak kan word in hierdie tyd. En hy skryf hierso en hy sê, luister hierso, ek bid dat die Here julle krag sal gee, dat julle innerlik sterk kan word. Sien, ons iets in gebed wat 'n uitdrukking is van ons verhouding met die Here. En wanneer ons gebedslewe net gaan oor die tye wanneer ons in moeilikheid is, gaan hierdie tyd wees waar ons gaan ons wishlist vir die Here gee en hy moet deurkom, waar daar iets in Here se karakter is, dat wanneer ons deur moeilike tye gaan, dat hy ons eerstens gaan sterk maak, dat al verander die moeilike tye nie vinnig nie, dat hy ons sterk genoeg gaan maak om deur dit te gaan, en dis kom hy sê is dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Dit sê ietsie van 'n stuk stabiliteit wat saam met dit kom, 'n stabiliteit dat ons weet hy is liefde en hy is daar vir ons, en dit maak ons sterker as wat ons ooit kan droom of dink. Sien, en is in hierdie tyd wat ons weet, ons kan net totaal en al authentic wees voor die Here, vir ons net onsself kan wees. En ek wil jou aanmoedig, wil jy nie in hierdie tyd, as dit 'n onsekere tyd is, of as 'n sekere stuk vrees by jou, dat die Here sal vra om jou sterk te maak, maar saam met dit, om te weet dat hy is lief vir jou. En jy kan net totaal en al authentic vir hom wees. Share met hom jou vrese, share met hom dit wat jy gaan. Hy is nooit geïntimideer deur ons vra nie. Vra vir hom om jou innerlik sterk te maak in hierdie tyd. En dan die tweede gedeelte wat ons kry in Efesiërs 3 in vers 19 sê hy, en hy gaan aan, hy sê, mag julle sy liefde ken.
Liefde wat ons verstand te bowe gaan. En mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Nou, waarvan hy hiervan praat, wanneer hy praat van, luister hierso, dat ons sy liefde sal ken. En wat alle verstand te bowe gaan. Sien, hy praat ietsie van 'n stuk insig wat die Here vir ons kan gee. En ek dink dis miskien ook iets wat ons kan bid in hierdie tyd. Is dat daar regtig 'n insig sal wees van ons omstandighede, dat ons dit reg kan interpreteer. Sien, gebed help ons om nie noodwendig insig te kry oor die hoekom sekere goed gebeur nie. Maar dat ons kan bid en sê, ten spyte van dit wat gebeur, is wat nou, die wat nou vraag. En wanneer ons dit kan bid, kan die Here 'n manier om dit in ons harte los te maak, van wat is sy verwagting van ons nou. Want ons kan nou baie maklik kyk na wat in die wêreld omgaan, en wat in my eie lewe aangaan. En ons kan vra soos, Here, maar hoekom gebeur hierdie? En ons kan klomp teorieë probeer volg om uit te figure oor maar hoekom het hierdie gebeur. Maar wanneer ons regtig in gebed intree, besef ons dat sy liefde bly konstant, sy liefde gaan alle verstand te bowe, en om te probeer uitfigure hoekom sekere goed gebeur, is dit baie keer net vir ons nodig om terug te staan en om net 'n stuk van standvastigheid weer te kry in sy liefde, soos wat die vorige vers gesê het. En te weet dat sy liefde is groot genoeg, dat hy weet wat hy doen. En sien, daar soos 'n beginsel wat sê dat die Here baie keer goed in sy wysheid laat gebeur, wat hy maklik in sy krag kon voorkom. En as ons gaan vashak in die hoekom sekere goed gebeur, en ons gebedslewe gaan, maar Here, hoekom gebeur hierdie? Dan mag ons miskien nie die antwoorde kry wat ons wil hê nie, maar wanneer ons gebedslewe skuif en ons sê, Here, gee my insig, en ons vra die vraag, wat nou, Here? Wat is dit wat jy van my verwag? Nou dat ek innerlik sterk is in hierdie tyd, wat is dit wat jy wil hê ek moet doen daar buite? Wat is dit wat jy wil hê ek moet sê vir mense met wie ek in kontak kom? Ons het die geleentheid om hoop te skep in 'n wêreld daar buite. Maar as ons gaan vashak in die hoekom vraag, dan gaan ons weer selfgesentreerde lewens kry, en ons gaan probeer sin maak vir dit wat om ons gebeur, en ons gaan nie noodwendig dit gebeur nie, want dit gaan alle verstand te bowe. Maar as ons kan rustigheid vind om te sê, ten spyte van hierdie, is daar nog steeds 'n roeping oor my lewe. En Here, gee my insig om te weet wat ek moet doen in hierdie tyd, en om 'n regte rustigheid te kry, omdat ek 'n insig het in die liefde, wat ek nie voorheen gehad het nie. En dan gaan hy aan in vers 20. En hy sê, aan hom wat deur sy krag wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Sien, dit is vir my so amazing by hierdie vers, want wat hy sê is, dat hy magtig is, dat die Here magtig is om oneindig meer te doen, as wat ons ooit kan bid of dink. Sien, daar is iets in die Here se karakter, dat ons grootste verbeelding en ons grootste gebede, kan hy meer doen as dit wat ons hom vertrou. Sien, wanneer ons verstaan, dat ons 'n stuk insig het van sy liefde, en dat hy ons sterk maak ten spyte van ons omstandighede, dan weet ons, nou kan ons op 'n plek kom waar ons hom kan vra vir die onmoontlike. Want hy kan meer doen as wat ons ooit kan droom of dink of bid. En hom kan vra, we serve a God whose ability to provide far exceeds our audacity to ask. Maar dan moet ons op 'n plek kom waar ons nou vir hom ons wishlist kan neersit. Waar ons hom nou kan kry en waar ons hom kan vra oor wat is dit wat ons wil hê hy moet doen. Sien, en om dit te doen, moet ons iets verstaan van gebed. Gebed is die mens wat die Here vryheid gee om in te gryp op aarde. Hy het vir ons alle autoriteit op aarde gegee. En die oomblik as ons bid,
is dit ietsie van 'n sleutel wat ons oopsluit, 'n deur wat ons oopmaak vir die Here om te kom doen dit wat hy wil doen. Hoor wat skryf John Wesley. En hy sê die volgende, wanneer hy praat net oor vertroue, wanneer hy praat van dat ons die Here vra en vertrou vir die onmoontlike. Is dit hier wanneer hy kom en hy sê ietsie van die beginsel van gebed, en hy sê die volgende, hy sê, God does nothing but in answer to prayer. Prayer is therefore not an option for mankind, but a necessity. If we don't pray, heaven cannot interfere in earth's affairs. It is imperative that we take responsibility for the earth and determine what happens here by our prayer lives. Sien ouens, as ons dit begin verstaan, en ons verstaan die liefde wat die Here vir ons het, en ons verstaan dat hy ons sterk maak, dan besef ons, nou kan ons hom vra vir die onmoontlike. Nou kan jy jou situasie by jou werk, jou finansiële situasie voor hom neersit en sê, Here, ek vertrou U met hierdie. Maar in dit alles weet jy dat daar is 'n fondasie wat jy verstaan dat sy liefde is groter as wat ons ooit kan droom of dink. Dat hy sal alles ten goeie laat meewerk. So miskien lyk daai uitkoms nie noodwendig soos wat ek wil hê dit moet lyk nie. Miskien gebeur dit op 'n ander manier, miskien gebeur dit baie later as wat ek dink dit sou gebeur. Maar hier is die ding, as ons te verstaan dat die liefde van die Here so groot is, dan het ons vrede in ons harte dat hy sal kom doen wat hy wil doen. En ons verstaan dat my gebed en dit wat ek vertrou, het hy die kapasiteit om 'n deurbraak te gee, maar in sy wysheid doen hy dit op sy manier. En sy liefde gaan alle verstand te bowe, so dis miskien nie op ons timing nie, dis miskien nie op ons, die manier hoe ons dit sou wou gedoen het nie. Maar ons weet dat hy in liefde vir ons altyd die beste sal gee. En ek vertrou dat jy in hierdie tyd jou gebedslewe so ernstig sal opneem, dat dit ook nie net 'n geleentheid is dat nou gaan ons deur moeilike tye en nou begin ons bid nie, maar dit 'n lewenstyl sal wees. En dat jy vrymoedigheid kan vat en vra die Here om jou sterk te maak. Vra die Here vir jou insig te gee in jou situasie. Daar's 'n stuk kreatiwiteit wat hy vir jou kan gee in jou situasie, 'n stuk insig deur sy liefde wat jou gaan help om miskien sekere goed te hanteer. En ons gaan volgende week meer kyk rondom net kreatiwiteit en hoe kan gebed ons help in terme van kreatiwiteit. Maar dan ook wil ek jou aanmoedig, kom ons vra die Here vir die onmoontlike. Maar ons vertrou hom dat deur sy liefde hy op sy manier en op sy regte tyd die deurbraak gaan bring. Ons gaan in hierdie volgende week, sal jy ook sien, gaan daar dagstukkies wees, video's wat jou baie meer gaan help in terme van hoe jy kan bid. Ons gaan deur die Onse Vader werk waar die disippels die Here gevra het, maar hoe kan ons bid? So en mag jy in hierdie paar weke net besef die krag van gebed in jou eie lewe en mag dit jou eie geestelike lewe na volgende levels toe vat. Ons gaan nou saam met Martin in 'n tyd van worship ingaan. En ek wil jou vra, daar waar jy is, in jou huis, julle as gesin, wil jy nie miskien net nou hierdie tyd vat? En of jy nou saam sing of nie, maar terwyl Martin ons lei in worship, intentioneel sal wees, en sit dit wat in jou hart is voor die Here. Bid vir die Here, wees authentic met hom, deel met hom jou struggles, jou vrese, jou onsekerhede. En vra hom dat hy regtig sy liefde so aan jou sal openbaar. En vra hom ook vir die onmoontlike. Bless julle. Na die woord wat ons gehoor het nou, wil ek jou graag fasiliteer in 'n stuk, in 'n tyd van aanbidding. En aanbidding is juist wanneer ek en jy kom en ons reageer op die woord wat die Here in ons hart kom stir het. En laat toe dat God daar waar jy is by jou huis, net jou bewus maak van sy teenwoordigheid. Die feit dat ons nie alleen is nie, jy voel dalk jy is alleen in hierdie tyd van lockdown. Maar die feit is, hy is by ons. En jy is nooit alleen nie. En dit voel ook vreemd om voor 'n skerm te sit en so te worship, anders as wat ons gewoonlik doen. Maar dit gaan juist daaroor dat jy net reageer op sy woord
En jy wil dalk sing dit wat jy, nie eers hierdie woorde nie, jy wil ook jou eie woorde sing. Of jy wil net daar waar jy is sit en dink oor dit wat die Here kom doen het in jou. So kom ons reageer, kom ons sing vir hom van sy goedheid, ons sing vir hom, want hy is altyd by ons. He is with us. You are matchless in grace and mercy. There is nowhere we can hide from your love. You are steadfast, never failing. You are faithful. All creation is in awe of who you are. You're the healer of the sick and the broken. You are comfort for every heart in mourn. Our King and our Savior forever. For eternity we'll sing of all you've done. We'll sing, God with us, God for us. Nothing can come against, no one can stand between us. God with us, God for us. Nothing can come against, no one can stand between us. Where there was death, you brought life, Lord. Where there was fear, you brought courage. When I was afraid, you were with me, and you lifted me up. You lifted me up. Where there was death, you brought life, Lord. Where there was fear, you brought courage. When I was afraid, you were with me. Oh, you lifted me up. You lifted me up. You lifted me up. You lifted me up. And you're the way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You're the way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are. You're the way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 We worship you. Oh, we sing to you. And that is who you are. So wonderful. Hallo Jannie, al die pad van Londen af, ons leier in Londen by ons kampus daar en ons stadsprosesse en ons gaan vandag net so 'n bietjie lekker kuier, maar vertel ons eers, hoe gaan dit, oorleef julle die COVID-krisis? Ja, Jean, dankie. Wat 'n groot voorreg om net saam met jou te kuier bietjie.
Londen in 'n totale ander fase as Suid-Afrika op hierdie stadium met COVID. Net eerstens met ons as 'n gesin gaan dit baie goed. Ons moes baie vinnig aanpas met homeschooling by die huis met 3 kleintjies en dan 1 student. Dit maak altyd baie groot pret in ons huis. En dan obviously soos maar by julle in Suid-Afrika is lockdown, maak dat alle bediening hier vanuit ons huis uitgebeur op hierdie stadium. Dit was ons 'n baie groot aanpassing, maar jy weet, ons is nou al 'n paar weke hier in en ons vang bietjie ons ritme. So ons as gesin gaan dit goed. Uit die aard van die saak is die land is in 'n baie ander situasie as wat Suid-Afrika is. Die verwagting is dat ons binne die volgende dag of 2 oor die 20,000 sterftes sal ingaan. Dit het nogal 'n baie diep impak op die siege van ons mense, nie net in die kampus nie, maar ook uit die aard van die saak in die land. So jy word heeltyd gekonfronteer daarmee. Jy weet, die realiteit van lewe, dood, verlies is vir ons baie hoog. Ons het in die eerste paar weke het ons nie vreeslik baie impak gehad op 'n gesondheidsvlak nie. Ons het wel verlede week 2 sterftes in die kampus gehad, waarmee ons moes deel. Een was nie COVID related nie. Dit was iemand se man wat oorlede is. Die man was 1 of 2 keer by ons dienste. So dis obviously die support aan die vrou, die trauma, jy weet, rondom die situasie maak dit baie moeilik van daar kan net 6 mense by so 'n begrafnis wees. Ons mag nie by hulle aan huis gaan nie. So dit is baie die trauma faktor is baie hoog. En dan was daar 'n ander vrou verlede week wie se pa oorlede is en sy van haar eie gesondheid was ook vulnerable, so sy kon nie eers na hom toe gaan om hom te gaan groet nie. So een van my appelle, een van die plaaslike kerkleiers in ons omgewing is in die hospitaal en op hierdie stadium het hulle hom gister geskuif na 'n ander departement in die hospitaal toe, so ons is op hierdie stadium onseker of ons hom weer gaan sien. So die trauma faktor is vir ons baie swaar. Jy weet, en dit midde die ander verliese van finansies wat mense beleef, werksituasies wat verander. So die impak of die realiteit van die impak is vir ons baie hoog en baie groot in ons omgewing op die oomblik. Ek is opgewonde om hierdie week die hele Brooklyn kampus aan te moedig om gou-gou share screen hierso, om deel te neem aan 'n videoreeks wat jy gedoen het oor die the Lord's Prayer. En ek sou graag so 'n bietjie net wil hoor wat is die hart agter dit gewees en miskien opsommend wat het uitgespeel uit dit uit vir julle in die kampus. So ek het nou op die share screen net vir mense gewys min of meer hoe dit aan mekaar gesit is. So daar is omtrent seker 15 minute dagstukkies beskikbaar vir die week en ons gaan dit natuurlik op ons kalender plaas sodat mense maklik daarby kan uitkom. Maar vertel ons die hart agter dit en die impak daarvan asseblief. Nou seker Jan, die reeks was vir my op 'n persoonlike vlak, een van daai reekse wat lewensveranderend was vir my persoonlik. Die hele gedagte het begin omdat ons as 'n leierskapspan eintlik agtergekom het dat mense bid nie meer gereeld nie. En dit is waar die hele gesprek begin het. En toe ons begin kyk het na Matteus 6 en die verskillende jy weet die maniere hoe Jesus gesê het, en vir my was die ding wat die hele ding getrigger het, was die disippels vra vir hom, leer ons om te bid. Nou hulle kon hom klomp ander goeders gevra het, jy weet, hulle kon hom gevra het, leer ons om op die water te loop, of personal favorite, leer ons om water in wyn te verander. Daar was 'n klomp goed wat hulle hom actually kon gevra het, maar hulle vra niks van daai nie, ons sien dit nêrens in die Bybel nie. Die een ding wat hulle hom wel vra was, leer ons om te bid. So dit het vir my gesê, jy weet, ons kan beter word hierin, ons kan dit beter doen. As jy kyk na die disippels se gebedslewe in die begin, weet, selfs na by die kruisiging, toe, jy weet, hier raak hulle aan die slaap in die tuin van Getsemane. Na die kruisiging, na die opstanding van Jesus, is daar 'n totale ander dimensie in hulle gebedslewe. Jy weet, hulle bid in die oppersaal, die Heilige Gees word uitgestort. Petrus loop by 'n ou verby, hy bid vir hom in die naam van Jesus. There was something that changed, something that grew in their understanding. En
ek wou sien wat is dit? Wat het Jesus vir hulle geleer? En dit het daar in daai 6 sessies my opgebreek. Jy weet, onse Vader wat in die hemel is. Geheilig is die naam. There's something around who God is that I think is important for us to understand when we pray. Give us our daily bread was my persoonlike life changer. Forgive us our debts. So elkeen van daai afdeling, ek wou eintlik agterkom wat probeer Jesus vir hulle leer en dit was die hart van die reeks. Ek vertrou terwyl julle deur hierdie reeks journey dat daar baie mooi goed vir jou lewe sal oopbreek en dis hoekom dit belangrik is dat ek dink jy dit engage, nie omdat dit ek is of jy weet Brooklyn campus nie, but because it was the words of Jesus. It's the way he taught us to pray that I think we're trying to really understand in this season. Dis fabulous, Janie, dis baie lekker dat ons ook so as Dokterhou familie oor die water heen mekaar se kom ons noem dit produkte vir vandag, dat ons dit kan geniet en kan gebruik. En ons wil vir jou dankie sê daarvoor. So laaste groet uit Londen uit. Dis baie lekker om jou weer te sien. Groete vir ons familie daai kant ook. Enige iets nog wat jy wil sê? Ja, stay calm and drink tea and stay healthy. Above all, live blessed. Het my laat wonder met daai wat jy gesê het van Here leer ons om water in wyn te verander. Ek dink ou kan geld maak as jy dit kan doen. Maar in 'n geval. So daar's lekker grappies en alles. Bless julle ook as 'n familie. Dankie Janie. Bye bye. Cheers. Wow, ek hoop daai gesprek het jou so geïnspireer soos wat dit my geïnspireer het en dat dit wat vandag gedeel is, iets in jou hart losgemaak het van kreatiwiteit in moeilike tye. Ons diens is nog nie klaar nie, hierna gaan ons lekker gesprekke hê met mekaar op Zoom as platform en ek wil vir jou vra en ek wil jou uitnooi om saam te kom op hierdie platform en te kom deel dit wat die Here in jou hart vanaand kom sit het. Dis altyd lekker om as 'n familie saam om 'n tafel te sit en te kuier oor dit wat die Here vir elkeen gegee het. En saam kan ons leer van dit wat hy vir ons gee. So ek nooi jou uit, daar sal 2 skakels hier reg langs aan wees. Die eerste ene sal vir young adults en ouer wees. Die tweede skakel sal wees vir studente en jonger. So kom join ons daarso en voordat ons soontoe beweeg, wil ek vir jou uitnooi na die volgende events toe. Die eerste ene is ons manne aand die 7de Mei. Op ons kalender wil ek vir jou vra, share dit sommer met van jou vriende en van die manne wat jy het in jou lewe om saam te kom die 7de Mei en kom ons gesels lekker saam. Dan die 11de Mei is ons nuwe vernoteproses. As jy vir 'n rukkie al saam met ons journey en jy's nog nie deel van die campus nie, wil ek jou uitnooi om deel te raak van God se amazing bediening en wat hy doen in die stad. Of al is dit die eerste keer wat jy ons gejoin het op hierdie platform en jy wil meer uitvind, kom nooi ek jou uit om die 11de Mei saam met ons te kuier oor wat Doxadeo is, wat het die Here ons voorgeroep en wat ons in glo. So kom saam en kom wees deel van daai aand en dan voordat ons beweeg na Zoom as platform om lekker saam te kuier, wil ek vir jou vra of jy nie dalk op ons YouTube kanaal wil gaan en sommer sal subscribe vir die kanaal en op ons Facebook bladsy sal like. Daar's klomp goeders wat gebeur deur die week en gesprekke en die dagstukkies sal ook daarop wees en ons wil hierdie inligting so vinnig as moontlik by jou kan uitkry. Soos jy deur die week gaan dat jy verryk sal wees, nie net op 'n Sondag nie, maar ook deur die week. So gaan subscribe en gaan like die page en wees deel van dit wat ons share. Sien jou hierna op Zoom. Lekker week verder.